Hooker jeans. Wat in die naam van Julia Roberts? En julle moet net mooi oplet, die hooker word gespel met 'n C en 'n K. Okay, hooker jeans. Maar as iemand nou gewonder het, hoekom het mense nie respek vir my nie? Dis my jeans, hoor. Ek het eers gewonder, wat is hooker jeans? Ek het gedink hooker jeans sal daai, jy weet, met die vreeslike geskeurde goed en 'n bietjie van 'n bout wat uithang. Maar nee, julle, apparently hierdie is hooker jeans. Okay. Vir die van julle wat belangstel in hooker jeans en dalk vir julle wou kry. Ek love G-Star Raw. So dis een van my favorite brands. So julle kan gerus gaan kyk op G-Star Raw se website. Hulle het 'n Suid-Afrikaanse warehouse ook. Dit kom eintlik aanvanklik uit Holland uit. Amsterdam, maar ek love my hooker jeans, julle. So gewoonlik sal julle sien ek trek nogal redelik, ek het nou 'n bietjie meer 'n fancier toppie aan vandag, maar gewoonlik sommer maar 'n T-shirt of tekkies of so. Gaan baie goed saam met my hooker jeans. So ek weet nou nie hoe fantasties ek in die hooker bedryf gaan doen met hierdie bykomstighede nie, nê. Maar kom ons vat net vinnig 'n kykie wat die opsies is. Hoe kan jy nou hierdie hooker jeans vir jou maak werk? So ek weet nie, julle, ek dink hierdie leef so 'n bietjie meer op na die naam, né? Pretty woman walking down Hooker the jeans. street. Maar dan laastens wil ek net weer eens baie dankie sê vir Jackie vir die grappie in ons huis. My kinders geniet dit baie. So hulle weet nou al as mamma haar hooker jeans aan het, dat ons nou reg vir die dag. Ons kan nou gaan. Julle, kom, mamma is reg. Ek het my hooker jeans aan. Ons kan gaan.